Ek het vir hierdie preek die naam gegee vir jou oor alleenlik. Dit handel oor die evangelie van Johannes. En die evangelie van Johannes is 'n baie besondere evangelie. Byvoorbeeld is heeltemal anders as die synoptiese evangelies wat 'n gestruktureerde geskiedenis van Jesus gee vanaf sy geboorte tot by sy kruisiging plus al die dinge wat hy tussenin gedoen het. Die evangelie van Johannes handel grotendeels oor die laaste paar dae en die grootste deel oor die laaste paar ure van Jesus se lewe. Daar is geen gelykenisse in die boek van Johannes nie. En hy verskil derhalwe van al die ander boeke. En die wonderwerke wat beskryf word, is ook grotendeels net in die boek Johannes. Daar word 7 wonderwerke opgeteken, en net 2 van hulle verskyn in die ander evangelies. Byvoorbeeld, waar Jesus die 5000 voet, en die een waar hy op die water loop. Net daardie 2 verskyn in die ander, en die ander is uitsluitlik in die evangelie van Johannes. So, dis 'n baie interessante boek, en omdat die grootste gedeelte daarvan handel oor die laaste paar ure van Jesus se lewe, is het insiggewend dat die laaste boodskappe slegs vir diegene was wat uiteindelik sou deurdring na die koninkryk van die Here. So in Johannes 16 vers 25 lees ons, hierdie dinge het ek deur gelykenisse tot julle gespreek, maar daar kom 'n uur wanneer ek nie meer deur gelykenisse tot julle sal spreek nie, maar julle openlik van die Vader sal vertel. So hier is reguit praat. Nou, ons moet die tyd in ag neem. Dit is die laaste paar ure van Jesus se lewe, wanneer hy uitsluitlik met 11 van die disippels praat. En hy gee vir hulle die inligting wat hulle nodig sal hê om hulle deur te dra deur die tyd wat sou kom. En ook deur te dra deur die groot teleurstelling wat hulle sou ondervind. So kom ons begin hierdie verhaal. Ons gaan kyk na van die dinge in die evangelie wat nou nie met die laaste ure te doen het nie. En dan kyk ons na die dinge van die laaste ure. Ons begin by Johannes hoofstuk 13 waar Jesus die disippels se voete was. Nou dis heel aan die einde van sy bediening. Daai disippels was 3,5 jaar saam met hom en hulle was nog steeds gebreinspoel deur die leringe van die wêreld en hulle konsep van die koninkryk. En Jesus moes vir hulle 'n baie spesifieke les leer. En ons lees daar in vers 1 en voor die fees van die Pasga dat Jesus, omdat hy wist dat sy uur gekom het, dat hy uit hierdie wêreld sou oorgaan na die Vader en omdat hy sy eie mense in die wêreld liefgehad het, hulle liefgehad het tot die einde toe. En gedurende die maaltyd, die duivel het dit in die hart van Judas Iskariot, die seun van Simon, ingegee om hom te verraai. Het Jesus, omdat hy wist die Vader alles in sy hand gegee het, en dat hy van God uitgegaan het en na God heen gaan. Van die maaltyd opgestaan en sy boekleed uitgetrek en 'n doek geneem en dit om hom vasgemaak. Daarna het hy water in 'n bak gegooi en die voete van die disippels begin was en afdroog met die doek wat hy omgehad het. Nou julle ken hierdie verhaal en die disippels was verbaas. Hoekom sal die meester hulle voete was? Dit was gewoonlik die werk van 'n dienskneg of 'n diensmaagd om dit te doen. Hy kom toe by Simon Petrus en die sê vir hom, Here, gaan u my voete was? En Jesus antwoord vir hom, wat ek doen begryp jy nie nou nie, maar jy sal dit hierna verstaan. Petrus sê vir hom,
u sal my voete in der ewigheid nie was nie. Dit gaan nie gebeur nie. En Jesus antwoord hom, as ek jou nie was nie, het jy geen deel aan my nie. Dit is 'n baie belangrike vers. As die Here ons nie was nie, het ons geen deel aan hom nie. Nou, hulle was allemaal alreeds gedoop, met ander woorde gewas, maar hulle het stof opgetel en hulle het nog baie stof, geestelik gesproke, op hulle voete gehad. Hulle moes die les van nederigheid leer. En hier was die nederigheidsinstantie. Terwyl hulle op pad was na hierdie laaste nagmaal, het hulle nog onder mekaar gerede kawel oor wie die belangrikste posisie in die koninkryk sou kry. En daar was stryd onder hulle. En Johannes het beklei, en Judas wou die posisie hê, en hier was 'n groot ek wil belangrik wees ideologie in hulle koppe, en hulle konsep van die koninkryk moes heeltemal verpletter word. En is belangrik dat hierdie instansie hier heel aan die einde deur Jesus ingestel word. Simon Petrus sê vir hom, Here, nie net my voete nie, maar ook my hande en die hoof. Jesus sê vir hom, hy wat gewas is, het niks anders nodig as om sy voete te was nie, maar is heeltemal rein, en jylle is rein, maar nie allemaal nie. Want hy het geweet wie hom sou verraai, daarom het hy gesê, jylle is nie allemaal rein nie. Toe hy dan die voete gewas en sy boeklede geneem het, gaan hy weer aan tafel en sê vir hulle, verstaan jylle wat ek aan jylle gedoen het? Verstaan jylle dit? Jylle noem my meester en Here en jylle is reg, want ek is dit. Nou, dit is interessant, hierdie woord meester is didaskalos, met ander woorde, een leermeester, een onderwijser. En Here is kurios, dit kan God wees. Ek is nie net jylle leermeester nie, ek is God. Hierdie woord kurios word gebruik in die plek van Jahwe. En ek dan, die Here en die meester julle voete gewas het, is julle ook verplig om mekaar se voete te was. Want ek het julle 'n voorbeeld gegee om, net soos ek aan julle gedoen het, ook so te doen. So dit is 'n opdrag wat die Here gegee het. En dan sê hy in vers 17, as jylle hierdie dinge weet, salig is jylle as jylle dit doen. Ek spreek nie van jylle almal nie. Ek weet wie ek uitverkies het, maar dat die skrif vervul kan word, hy wat saam met my brood eet, hy sal die hakskeen teen my oplig. So hy praat nog nie met net diegene wat getrou gaan bly nie, hy praat nog met hulle terwyl Judas nog teenwoordig is. En die grootste gedeelte van die evangelie van Johannes kom eintlik na daai vers. Een van julle sal my verraai. En eers toe hy uit was en hom om hom te verraai, toe kom hy met die pragtigste leerstellings, net vir die ore van diegene wat sy waarheid moes verteenwoordig in die wêreld. Nou verplaas julle gedagtes in die toekoms in, hier in die eindtyd. Gaan daar nie mense wees op hierdie aarde, hier in die eindtyd, wat die opdrag sal kry om die woord te verkondig en hom te verteenwoordig voor die ganse mensdom nie? So die woorde wat spesifiek was vir diegene wat die laaste boodskap of die boodskap van daardie tyd moes dra, daai selfde gebeurtenis, hierdie woorde moet van belang wees vir diegene wat in die einde van die tyd leef, wat die laat reën sal ontvang, net soos wat hierdie disippels wat oorgebly het, die vroeë reën ontvang het. Een van julle sal my verraai. In vers 27 van hoofstuk 13 sê hy, nadat hy die stukkie geneem het, het die Satan in hom ingevaar en Jesus sê vir hom, wat jy doen, doen dit haastig.
Maar waarom hij dit voor hem gesê het, het niemand van die wat aan tafel was verstaan nie. Want sommige het gedink, terwijl Judas die beurs gehad het, dat Jezus voor hem sê, koop wat ons nodig het vir die feest, of dat hij iets aan die armes moest gee. En toen hij dan die stukken geneem het, het hy dadelijk uitgegaan en dit was nacht. Dit was nacht. Nou is net 11 disciples oor. En elk een van daardie disciples gaan in die koninkrijk van God wees. Nie een van hulle is verlore nie. En die woorde wat hy nou spreek, is specifiek vir hulle om hulle te bemagtig vir die werk wat voorlê. Vers 31 sê, en toe hy buite was, sê Jesus, nou is die Seun van die mens verheerlik, en God is in hom verheerlik. Hier aan die einde van die tyd, wanneer daar een groepie mense oorbly, wat nie meer verlore gaan gaan nie, wat die siel van God het, dan gaan hy in hulle verheerlik word. So ons het een soortgelyke situasie toe en in die tyd waarin ons lewe. As God in hom verheerlik is, sal God hom ook in homself verheerlik en hy sal hom dadelijk verheerlik. My kinders, nog een klein tykie is ek by julle. Julle sal my soek en soos ek vir die Jode gesê het, waar ek heen gaan, kan julle nie kom nie, so sê ek nou ook vir julle. Een nieuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Soos die disciples mekaar moes lief hê, en nie die een dink hy is belangriker as die ander ene, so in die eindtyd, die laaste groep wat die leider roep moet gee, moet eensgesind wees. Hulle moet saam staan rondom hulle geloof en daar mag geen verdeling aangaande die boodskap wees nie. Hieraan sal almal weet dat julle my disciples is as julle liefde onder mekaar het. Vers 36, Simon Petrus sê vir hom, Here, waar gaan jy heen? Jesus antwoord hom, waar ek heen gaan, kan jy my nou nie nou volg nie, maar later sal jy my volg. En Petrus sê vir hom, Here, waarom kan ek u nie nou volg nie? Ek sal my lewe vir u gee. En Jesus antwoord hom, sal jy jou lewe vir my gee? Voorwaar, ek sê vir jou, die haan sal sekerlik nie kraai voordat jy my 3 maal verloon het. Alhoewel Jesus geweet het dat Petrus hom gaan verloon, het hy geweet dat hy uiteindelik sal terugkeer in nederigheid, dat hy die selfstandige Petrus in nederigheid sal terugkom. En hy die Johannes wat op sy skouwe gelê het, en hy het Jesus lief gehad, maar hy het ook gehoop om aan die linker of die rechterhand van Jesus eendag te sit. Selfs hy het gehardloop daar die nacht en het 'n ander mens uit hierdie geweldige teleurstelling gekom. Johannes 17 vers 12 sê, toe ek saam met julle in die wêreld was, het ek julle in die naam bewaar. Oor die wat u my gegee het, dis die priesterlike gebed, het ek gewaak en nie een van hulle het verlore gegaan nie. Behalwe die seun van verderf, sodat die skrif vervul sal word. So nie een van hierdie 11 disciples sou verlore gaan nie. So hier is die God van die heelal, en hy praat direk met sy disciples, wat nie verlore gaan gaan nie. Slegs diegene, wat luister na die woord, asof dit direk uit die woord van God kom, is ware leerlinge. Elkeen van ons moet seker maak dat ons vasstaan by hierdie woord. Dit is 'n baie belangrike prinsip vir die tyd
wat in ons leven. En dat is die les wat elk een van ons moet leren. Dat ons werkelijk gloeit dat dat die woord van God is. Ons kan met andere woorden niet ideeën hebben van evolutie nie. Ons moet gloeien wat sê het in Genesis, dwars deur tot wat het in Openbaring sê en alles tussenin. Dit is die woord van God. En ons moet hierdie les ter harte neem. So wat de kos moet die wereld vandag kry? Moet die kos wees die credo's van die kerke? Of moet die kos wees die woord van God? Het is interessant, soos ek gesê het, daar was geen gelijkenis nie. God het met hierdie mense, wat die vroeë reën sou ontvang, direct gepraat, sonder gelijkenis, van aangezicht tot aangezicht. En my vraag is, die eindtijdkerk, wat die leiderroep sal gee, gaan hulle ook een directe boodskap kry van God, sonder tier lang tankies, wat reguit sê, hoe die saak verloop, en wat waarheid is, en jou terugvat na die woord van God, wat dier die mensdom oor die eeuwe verdraai is. En ek glo ons antwoord moet ja wees. Dis, hoekom hy sê, die laaste gemeente sal nie net die gebooie van God bewaar, maar hulle gaan ook die profetiese gawe hê, die reguit woord van God, gespreek aan die laaste volk om hulle te bemagtig om die laat reën vir die wêreld te bring. As ons verder gaan en net vinnig kyk na die boek van Johannes, na die verskillende hoofstukke, voordat ons by die laaste boodskap kom, aan die 11 disciples, dan kan ons een paar interessante lesse leer. Bijvoorbeeld Johannes hoofdstuk 6, waar Jezus die 5000 voet. Dit sê daar vanaf vers 1. Daarna het Jezus naar die oorkant van die see van Galilea, dit is van Tiberias, gegaan, en een groot menigte het om gevolg, omdat hulle sy tekens gesien het, wat hy aan die siekes doen. So hoekom het baie gevolg oor die tekens en nie oor 'n verhouding nie. En Jezus het op die berg geklim en daar met sy disciples gaan sit. En die Pascha, die feest van die Jode, was naby. En toe Jezus dan sy oë opslaan en sien dat 'n groot menigte na hom kom, sê hy vir Filippus, waarvandaan sal ons brood koop, sodat hierdie mense kan eet. Maar hy het dit gesê om hulle op die proef te stel, want hy het self geweet wat hy sou doen. Filippus antwoord hom, brood vir 200 pennings sal nie genoeg wees vir hulle, sodat elkeen van hulle 'n stukkie kan kry nie. Een van die disciples, Andreas, Simon Petrus se broer, sê vir hom, hier is 'n seentjie wat 5 garsbrode en 2 visies het. Maar wat is dit vir so baie mense? Nou, het is baie interessant dat het garsbrode was, in Engels barley. Nou, die garsoes was voor die koringoes. En die garsoes staan vir die vroeë reën, en die koring staan vir die laaste oes, met ander woorde vir die late reën. So hier het ons te maken met die situasie waar die vroeë reën tevore gebring word. En as 5 gasbrode en 2 visies, en saam maak het 7 die getal van God. En Jezus sê, laat die mense gaan sit. En daar was baie gras op die plek en die mense het toe gaan sit, omtrent 5000 in getal. Weer eens die getal 5, die getal van die mensdom, en hierdie vroeë reën sou die mensdom bereik. En Jezus het die brode geneem, en nadat hy gedank het, deel hy dit uit aan die disciples en die disciples aan die wat daar sit. Weer eens 'n belangrike volgorde. Jezus is die een wat het uitdeel aan die disciples, en die disciples is het wat het uitdeel aan die mens. So met ander woorde, in die laaste dae, hier is die woord van God, die woord van God aan die disciples aan die mensdom. Hierdie
is die maatstaf. En niks anders behalwe dit nie. Hulle maak toe een verdeling en nadat hulle versadig was, sê hy vir die disippels, maak die brokstukke by mekaar wat oorgeskiet het, zodat niks verlore gaan nie. Hulle maak toe by mekaar en het 12 mandjies gevul met brokstukke van die 5 gasbrode wat oorgeskiet het by die wat geëet het. Die getal 12, 12 stamme van Israël, uiteindelijk 12 disciples, die vroeë reën sal die stamme van Israël voed en sal die ganse mensdom die 5 getal insluit. So dis die een verhaal van die vroeë reën en die letterlijke brode wat die letterlijke maag gevul het, maar wat een geestelike konnotasie gehad het, wat hulle nie begryp het nie. So hulle was tevrede met die fysische brood, maar hulle het nie begryp van die geestelike brood nie. En ons sal sien wat daarmee gebeur het. Die tweede verhaal, wat ook in hierdie evangelie beskryf word, en in andere ook, is die van Jesus wat op die water loop. En ons lees het in Johannes 6 vanaf vers 16, en toe dit aand geword het, het sy disciples afgegaan naar die see toe, en nadat hulle in die skuit geklim het, het hulle oor die see gevaar naar Kapernaum, en dit was al donker, en Jesus het nog nie by hulle gekom nie. Die see was onstuimig, omdat een sterk wind gewaai het, en toe hulle omtrent 3 of 4 myl geroei het, sien hulle Jesus op die see loop, en na by die skuit kom, en hulle het bang geword. Maar hy sê vir hulle, dit is ek, moet nie vrees nie. Toe was hulle gewillig om hom in die skuit te neem, en dadelijk het die skuit by die land aangekom. So hier is ook een wonderwerk. Hulle is in die middel van die see, maar toe hy in die skip is, toe is hulle dadelijk by die land. Nou Jesus loop op die see. Waarvoor staan see in die Bybel? Die see is die menigtes, die volke, die nasies. Jesus is in beheer van hierdie onstuimige wereld en sy onstuimige nasies. En die klein skuit is die evangelie skuit met die disciples wat daarin sit. En onmiddellik was hulle aan land sodat hulle die evangelie kon uitdra. So dit is een geestelike boodskap oor wie in beheer is van hierdie wereld en wie ons bemagtig selfs deur wonderwerke om die evangelie te versprei. En dan die geestelike konnotasie rondom die brood. Johannes 6 vers 22. Net die volgende dag sien hierdie skare dat Jesus op 'n plek preek en hulle kom. En hy sê vir hulle, julle is hier vir die brood en die vis, nee, vir die fysische kos, vir die skouspel. Ons het baie mense vandag wat glo, kerk is 'n skouspel. En daar word baie stories vertel van welvaarts, godsdienst en dies meer, terwyl die dieper dinge van die woord veronagtsaam word. Dit wat hierdie woord vir ons wil leer, oor wat moet gebeur in hierdie hart, voordat ons die koninkryk kan beërwe. So hulle het gekom in menigtes, en ons lees het verder in hoofstuk 6 van Johannes. En toe hulle hom oor die kant die see gevind het, vers 25, sê hulle vir hom, Rabbi, wanneer het hy hier gekom? Want het was mos 'n wonderwerk. Jesus antwoord hulle en sê, voorwaar, ek sê vir julle, julle soek my nie om dat julle tekens gesien het nie, maar omdat julle van die brood geëet het en versadig geword het. Moenie werk om die spys wat vergaan nie, maar om die spys wat bly tot in die ewige lewe, wat die seun van die mens julle sal gee, want hom het God die Vader verseël. Toe vra hulle hom, wat moet ons doen om die werke van God te volbring? En Jesus antwoord en sê vir hulle, dit is die werk van God, dat julle in hom glo wat hy gestuur het. Dit is die basis, dit is die hoeksteen van die christelike lewe. Hulle sê vir hom,
Wat teken doen hy dan, zodat ons kan zien en hy glo, wat werk hy? Is dit niet verstommend nie? 5 klein broekjes, 2 visjes, 5000 mensen, vrouwens en kinders uitgesluit, eet. Dit kan makkelijk 15.000 mensen minimum wees. Van 5 klein broekjes en 2 visjes, en hulle die verwaandheid om te vragen vir 'n teken. Hulle sê, ons vader het manna in die woestijn geëet. Hulle het net die vorige dag brood wat vermenigvuldig word in die hand van Jesus geëet. En hulle verwys na daai wonderwerk, hulle wil so iets sien. En Jesus sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, het is nie Moses wat die brood uit die hemel aan julle gegee het nie, maar my vader gee julle die ware brood uit die hemel, nie kom die geestelike boodskap in die evangelie van Johannes. Want die brood van God is hy, hoofletter H, wat uit die hemel neergedaal en aan die wereld die lewe gee. Toe sê hulle vir hom, Here, gee ons altyd hierdie brood. En Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom sal nooit honger kry nie. En wie in my glo sal nooit dors kry nie. Hier is die antwoord, die geestelike antwoord. Maar ek het vir julle gesê dat julle my gesien het en toch glo julle nie. Al wat die Vader my gee, sal na my toe kom en ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. En dit is die wil van die Vader wat my gestuur het, dat al wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar dit opwek in die laaste dag. As mense net die woord sou glo, dan sal hulle ook glo in die dood en die opstanding en nie alle ander verhale en versultsels uit die Bybel uithaal, wat nie strook met die woord van God nie. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo, die ewige lewe mag hê en ek sal hom opwek in die laaste dag. Dit is die belofte. Vra julle self, hoe baie mense glo nog daardie belofte in die tyd waarin ons lewe? Wat is die punt van die opstanding as jy al reeds in die hemel is? Vers 45 sê, dit is geskrywe in die profete en hulle sal almal deur God geleer word. Hier is weer eens een verwysing na die Godheid van Christus. Hy staan daar, hy leer vir hulle, hy gee vir hulle een vertoning van sy mag en hulle is nie tevrede daarmee nie. Vers 47, voorwaar, ek sê vir julle wie in my glo, het die ewige lewe. Ek is die brood van die lewe. Vers 51, ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy lewe tot in ewigheid. En die brood wat ek sal gee, is my vlees, wat ek vir die lewe van die wêreld gegee het. Hulle was verontwaardig. Ons kan ons nie die man eet nie. En dit is die probleem met vandag se wêreld. Ons soek hierdie letterlike vervullings van God se mag. Ons soek een of ander wonderwerk dat ons kan sien hier roer iets. Ons is nie bereid om dit wat in die boek staan te internaliseer nie. Wat moet ek internaliseer van Christus? Sy karakter. Ek moet dit waarvoor hy staan, internaliseer. Dit moet deel van my word. Hulle sê, hoe kan hy ons sy vlees gee om te eet? Jesus sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die Seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julle self nie. So dit is die enigste manier om die lewe te kry, is deur sy karakter, sy persoonlikheid te internaliseer. En hoe weet ek
wat sy persoonlikheid is. Ek moet die woord studeer. Ek moet hom volg in alles. Hy het die woorde van die ewige lewe. Vers 60 sê, en baie van die disciples het gesê, toe hulle dit hoor, hierdie woord is hard. Wie kan daarna luister? Mense is bereid om kerk toe te gaan. Mense is bereid om wonderwerke te sien. Mense is bereid om halleluja's te sing van die oggend tot die aand. Maar mense is nie bereid om die karakter van Christus te internaliseer, sodat daar 'n daadwerklike verandering kom nie. En Jesus het in homself geweet dat sy disciples hieroor murmureer. En hy sê vir hulle, is dit julle tot in aanstoot? Hoe dan as julle die seun van die mens daarheen sien opvaar, waar hy tevore was? Dit is een gees wat lewend maak, die vlees is van geen nut nie. Die woorde wat ek tot julle spreek is gees en lewe. Daar is die antwoord. Die woorde wat ek spreek is gees en lewe. Maar daar is sommige van julle wat nie glo nie, want Jesus het van die begin af geweet wie hulle was wat nie glo nie. En wie hy was, wat hom sou verraai. En hy sê, om hierdie rede het ek julle gesê, dat niemand na my toe kom, as dit hom nie deur my Vader gegee is nie. Nou, hoe kan ons na hom toe kom? Deur die woord te studeer, en hy sê dan, hy beloof, dat allemaal wat in hom glo, sal nie weggewys word nie. Maar vers 66 sê, hieroor het baie van sy disciples teruggegaan en nie meer saam met hom gewandel nie. En hy vraag toe vir die 12, wil julle ook weggaan? En Peter sê, waarheen sal ons gaan, Here? U het die woorde van die ewige lewe. Daar is niks anders nie. Daar is niks anders nie. En ons moet allemaal tot op daai punt kom. Wil ons ook weggaan? Omdat ons nie die vlees en die bloed wil drink nie, omdat ons self nie wil vereenselwig met sy karakter nie. Dit is die verhale van Jesus in die boek van Johannes. Maar kom ons keer terug nou, na die tydstip toe Judas onder hulle uit is, en net daar die disciples wat die vroeë reën sou ontvang nog teenwoordig was, met hulle hoogmoed, met hulle situasie, Christus het geweet, hulle was bereid, en hulle sou bereid wees, om daar die vlees en daar die bloed, te drink en te eet. En hy is die weg, die waarheid in die lewe, en hoofstuk 14 vertel vir ons, wat hy net vir hulle gesê het. En dit is ook die boodskap, wat aan die einde van die tyd verkondig moet word, dit diegene wat die later reën gaan kry. Ons word vermaan om Johannes hoofstuk 13 en 14 en 15 en 16 en 17 so baie keer is te lees en te internaliseer soos wat het moontlik kan gebeur. In hoofstuk 14 vanaf vers 1 tot vers 3 is die hele evangelie vasgevang in 3 versies. Laat julle harte nie ontsteld word nie, glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings, en as dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle 'n plek te berei, en as ek gegaan en vir julle 'n plek berei het, kom ek weer, en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Hier het jy die hele verhaal, van Jesus, wat sê, ek gaan om 'n plek voor te berei, hy gaan wonings voorberei, en as die tyd verby is, gaan hy kom, en hy gaan sy disciples gaan haal. Hulle gaan hy opwek uit die dode, en die wat lewe gaan verander in 'n oogwink, en hulle gaan saamgeneem word, sodat hulle ook kan wees waar hy is. Wie leer dit in die wêreld vandag? Dis so eenvoudig. Nee, daar word ander dinge geleer, as jy dood gaan, gaan jy dadelijk hemel toe. Dit staan nie in die woord van God, nie. En waar ek heen gaan, weet jylle en die weg ken jylle. Thomas sê vir hom, Here, ons weet nie waar jy gaan nie, en hoe kan ons die weg ken? En dan kom die beroemde antwoord van Jesus, ek is die weg en die waarheid en die lewe,
Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Hulle kan so baie kerkgenootskappe stig soos hulle wil. Hulle kan so baie alliansies tussen die verskillende gelowe stig soos hulle wil. Hulle kan glo ons aanbid almal dieselfde God. As die God nie 'n seun het nie, dan is dit nie dieselfde God as 'n God wat 'n seun het. En as die woord sê niemand kom na die Vader behalwe deur die seun nie, dan is dit wat die woord sê en jy kan nie van na die linkerkant of na die regterkant daarvan afwyk nie. Filippus sê vir hom, Here toon vir ons die Vader. Jesus sê, ek is so lank al by julle en het jy my nie geken nie, Filippus? Onthou, dit is die nagmaal. Dit is die laaste dag waar Jesus hier op hierdie aarde sou loop voor sy kruisiging. En hulle het dit nie verstaan nie. Hy wat my gesien het, het die Vader gesien. En hoe sê jy toon ons die Vader? Glooi jy nie dat ek in die Vader is en die Vader is in my nie? Die woorde wat ek tot julle spreek, spreek ek nie uit myself nie, maar die Vader wat in my bly, hy doen die werke. Glooi my dat ek in die Vader is en die Vader in my, of anders glooi my ter wille van die werke self. Ek het vir julle bewys wie ek is. Ek is die Skepper God. Dis wat hy hier sê. So elkeen in die laaste dag moet hierdie beloftes in sy kop internaliseer. Hy moet glo, Jesus Christus en die Vader is een. Hy moet glo dat hierdie God wat die volgende dag sou sterf, dat daardie God die een is wat hemel toe gegaan het, 'n plek voorberei het, dat hy terugkom, dat hy sy kinders kom haal, en dat hulle dan saam met hom sal wees. Dit is wat die evangelie leer, dit is vir hulle ore gegee, en dis ook vir die laaste generasie gegee. As mense nie dit leer nie, dan is hulle nie in die waarheid nie. En nou moet Jesus hulle voorberei vir die uitgieting van die Heilige Gees. En die selfde beginsel moet geld vir die einde van die tyd. Die disciples aan die einde, wat die laat reën sal ontvang, moet die beginsels en die voorwaardes vir die uitgieting van die Heilige Gees verstaan. Hy praat met sy disciples alleenlik. So as hulle nie hierdie woorde spreek nie, dan is hulle nie sy disciples nie. Hy begin versigtig. Hy sê in vers 15, want daar was mos nog nait onder hulle. Hy sê, as julle my lief het, bewaar my gebooie. En ek sal die Vader bid, en hy sal julle 'n ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid. Die gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat het om nie sien nie en om nie ken nie. Sien, die wêreld het 'n ervaringsgodsdienst. Hulle wil wonderwerke sien. Hulle wil 'n heerlike gevoel hê as hulle uit die kerk uitkom. Hulle wil sê, dit was 'n pragtige preek, maar ek hoef nie te verander, ek kan nou my koerant gaan lees en ek kan nou maar gaan doen wat ek voorheen gedoen het. Nee. As jy my lief het, bewaar my gebooie. En dan sal hierdie trooste kom. En die wêreld ken hom nie. Omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Ek sal julle nie as wese agterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. En dan vertel hy weer, net 'n klein rukkie is ek by jou en dan gaan ek weg. Dan sê hy weer in vers 21, wie my gebooie het en dit bewaar, dit is hy wat my lief het. En wie my lief het, hom sal my Vader lief hê en ek sal hom lief hê en my aan hom openbaar. As jy nog altyd die vraag gehad het, Here, ek wil jou sien, openbaar jy aan my. En daar is so baie kerke wat dit leer, kom kyk na die manifestasies, kyk hoe die brood vermenigvuldig word, kyk na die wonderwerke. Nee. As jy my lief het, bewaar my gebooie. En as jy my gebooie bewaar,
omdat je mij lief hebt, dan zal ik mij aan jou openbaar. Judas Iskariot sê vir hom, Here, hoe is dit dat u aan ons u sal openbaar en nie aan die wereld nie? Is dit nie 'n belangrike vraag nie? Onthou, dis die disippels wat die vroeë reën ontvang wat hierdie vraag vra. Daar's nie 'n Judas tussen hulle nie. Dis die ekwivalent van die laaste volkie na die skudding wat die later reën sal ontvang. Hoe is dit dat ons hierdie gawe kan ontvang en die wereld ontvang het nie, om hierdie boodskap in krag te kan verkondig. Dit gaan nie oor wie is verred en wie is verlos nie, want die later een het toch sy werking nog en der duisende sal luister. Dit gaan oor diegene wat die boodskap sal uitdra, soos hierdie elf. Jesus antwoord en sê vir hom, as iemand my lief het, hoe wijs ek dat ek hom lief het? As jy my lief het, bewaar my gebooie. As iemand my lief het, met ander woorde, as iemand my gebooie bewaar, sal hy my woord bewaar. Dit is fascinerend. As jy die gebooie bewaar, dan sal jy die woord bewaar. Hoekom? Want jy aanvaar die gesagstruktuur in die woord. As ek die gesag van God aanvaar, dan bewaar ek die gebooie. En deurdat ek die gebooie bewaar, bewys ek aan die wêreld dat ek die gesag van die woord aanvaar. Jesus antwoord sê vir hom, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar. En my Vader sal hom lief hê, en ons sal na hom toe kom, en by hom woning maak. Hy wat my nie lief het nie, bewaar my woorde nie, en die woord wat julle hoor is nie myne nie, maar is van die Vader wat my gestuur het. Dis die woord van God. Dis die teken. Die laaste generasie leef nie van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die woord van God kom. Dan sê hy in vers 26, maar die trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer, en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. So daar is twee prosesse. Ek moet eers alles leer. Met ander woorde, ek moet deur die woord gaan, en ek moet die woord internaliseer. Ons gaan vir mekaar sê, maar daar is so baie, hoe moet ek alles onthou? Nee, jy moet het studeer. En dan die belofte, wanneer jy dit nodig het, gaan God jou herinner, hy gaan het daar uit jou gedagtes uitbring, en jy kan het verkondig. Nooit om selfsugtige redes word die Heilige Gees gegee nie. En dan kom ons by hoofstuk 15. En hy sê, ek is die ware wynstok, en my Vader is die landbouwer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg. En elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat het meer vrug kan dra. So dat gaan een pijnlijke proces wees. Een leerproces. Een karakter van ander. Hy sê, julle is al reeds rein. Deur die woord wat ek tot julle gespreek het, want hulle die woord aanvaar. En dan weer die woorde, ek is die wijnstok, julle is die loote, wie in my bly en ek in hom, dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Hulle was nog so opgepof. Hulle het gedink, hulle kan het in hulle kracht doen. Petrus het daai nacht sy les geleer. Trouwens, allemaal van hulle het hulle les geleer. En dan weer eens in vers 10, as julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar in sy liefde en in sy liefde bly. Die laaste generasie, wat gaan die kenmerk wees? Hulle bewaar die gebooie. Hoe baie van hulle? Almal van hulle. Die vierde gebod ook, rondom die Sabbat. Almal, net soos wat Jesus dit gedoen het, so gaan die laaste generasie dit doen. En dit is die teken. Hulle staan op die woord van God.
Wat gaan die kerke sê? Die kerke gaan sê, hulle is 'n sekte, want hulle hou die Sabbat en ons hou die Sondag. Groter liefde het niemand as dit, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. En dan weer die bevel, vers 17, dit gebied ek julle, dat julle mekaar moet lief hê. Nou, hierdie liefde, soos ons in een vorige preek gesê het, is agapeo. Onvoorwaardelike, onselfsugtige liefde. En wat sal die gevolg wees? As jy die gebooie bewaar, jy glo die woord van God letterlik, wat sal die gevolg wees? Vers 18. As die wêreld julle haat, moet julle weet dat hy my voor julle gehaat het. So die laaste groepie mense, die wêreld sal hulle haat. As julle van die wêreld was, sou die wêreld sy eiendom lief hê. Maar omdat julle nie van die wêreld is nie, maar ek julle uit die wêreld uitverkies het, daarom haat die wêreld julle. So wat gaan die eienskap wees van die laaste groep? Hulle gaan die gebooie bewaar, hulle gaan eendragtig saamstaan, hulle basis is die woord van God. God gaan direk met hulle praat, deur die gees van profesie, sonder gelykenisse, sonder om doekies om te draai. En hulle moet dit aanvaar. En as hulle dit doen, wat gaan die wêreld doen? Hulle gaan haat. Vers 20 sê, onthou die woord wat ek vir julle gesê het. 'N dienskneg is nie groter as sy heer nie. As hulle my vervolg het, sal hulle jul ook vervolg. As hulle my woord bewaar het, sal hulle jul woord ook bewaar. Vriende, ek glo ons is in die laaste dae. Ek glo daar kom 'n geweldige, verskriklike tyd in hierdie wêreld. Ek glo een of ander tyd sal die ekonomie in duie stort. Een of ander tyd sal die hele wêreld saam staan en hulle mag aan Rome se gesag gee en die gebooie van mense gaan toegepas word in die plek van die gebooie van God. Ek is vas oortuig daarvan. En ek glo dat as ons God lief het, dan moet ons na sy woord luister en aan sy gebooie gehoorsaamheid skenk. En ek glo dat diegene wat dit doen, die laadreen sal ontvang om die laaste boodskap van waarskuwing aan hierdie mensdom te bring. En Jesus sê, wie my haat, haat my Vader ook. So as Jesus nie in die prentjie is nie, as Jesus nie die middelpunt van die laaste boodskap is nie, as daar 'n samensmelting van gelowe kom in hierdie wêreld, waar Jesus uitgesluit is, het sy totaal geheel en al, soos wat van die groot godsdienste in hierdie wêreld hom as Messias verwerp. Of hom reduseer in sy posisie as skepper God en hom op daai manier minder maak as wat hy is, dan haat hulle vir die ware God van die Bybel. En dan die belofte. As die trooster gekom het, wat ek vir julle van die Vader sal stuur, die gees van die waarheid, my woord is waarheid, Christus is die waarheid, sy gebooie is die waarheid, dis die definisies in die Bybel, sal hy van my getuig. As Jesus nie die middelpunt is van die laaste boodskap nie, dan is dit nie die laaste boodskap. En julle getuig ook, omdat julle van die begin af met my is. Nou vers 1 van hoofstuk 16. Ons moet hierdie dinge verstaan, want dis die laaste boodskap. Aan diegene wat die boodskap, die laaste boodskap van waarskuwing moet gee. Hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat julle nie mag struikel nie. Want as hierdie dinge begin en jy voel die wrok en die vervolging wat kom as gevolg van die boodskap, moenie struikel nie, hy het vooruit gesê. Moenie struikel nie. Hulle sal julle uit die sinagoges ban. Dis 'n belofte. Hulle gaan jou uitgooi. Ja, daar kom 'n uur dat elkeen
wat julle om die lewe bring sal dink dat hy in die diens van aan God bewys. Hulle gaan met mekaar oortuig dat in hierdie nuwe wêreldorde wat hulle nou wil oprig, waar een na die ander skree dat het opgerig moet word. Of het nou Gordon Brown is wat onlangs gesê het, ons soek 'n een wêreldregering, of het die ekonome is wat sê ons soek 'n een wêreldregering, of het Obama is wat sê coronavirus sorg nou daarvoor dat ons een moet word en dat daar hoër gesagstruktuur moet kom. Dis tekens van die tye. En wat is die werk van die Heilige Gees? Vers 4. Maar hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat wanneer die uur kom, julle kan onthou dat ek julle dit gesê het. Maar ek het julle dit nie van die begin af gesê nie, omdat ek saam met julle was. En nou gaan ek na hom wat my gestuur het, en niemand van julle vra my, waar gaan jy heen nie? Maar omdat ek dit vir julle gesê het, het droefheid julle harte vervul. Ek sê vir julle die waarheid, dit is vir julle voordelig dat ek weg kan, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. En nou kom die werk van die Heilige Gees. Ons ken hierdie verse, maar ek wil hê julle moet dit in die konteks van die eindtyd sien. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van drie dinge: sonde, geregtigheid en oordeel. Hy sal die wêreld oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Dit is die drie kompartemente van die heiligdom. Die sondeoffer was buite in die voorhof by die altaar. Geregtigheid, heiligmaking, het jy geleer in die eerste vertrek van die heiligdom. Daar waar die kandelaar was, waar die wierookaltaar gestaan het, waar die toonbrode gestaan het, waar ek Christus se karakter moet internaliseer, waar ek die lig van die wêreld sy woord moet in my opneem, waar ek sy bemiddeling aanvaar. Sonde, geregtigheid en oordeel. Wat is die maatstaf van die oordeel? Het is die wet. Daai drie dinge moet deel wees van die laaste boodskap. Nie 'n lekker gevoel nie. 'N boodskap van sonde, geregtigheid en oordeel. Waar kry ek die geregtigheid? Ek kan dit net kry van die geregtigheid van Christus. Ek moet sy karakter internaliseer. Psalm 77 vers 13 in die Engels sê, "Thy way, O God, is in the sanctuary." En die heiligdom. Die Afrikaanse vertaling sê ongelukkig, o God, u weg is in heiligheid. Dis nie wat die teks sê nie. Oor en oor sê die Bybel vir ons, dat die weg van die verlossing in die heiligdom verduidelik word. En die laaste boodskappers moet daar die prinsiep ook in hulle hê. So ons het die hele waarheid nodig. Ons het die profetiese woord nodig. Johannes 16 vers 13 sê, maar wanneer hy gekom het, die gees van die waarheid, sal hulle in die hele waarheid lei. En dis baie belangrik. Dit klink so verwaand, dat 'n mens kan sê, ons het die hele waarheid. Maar dit is die belofte vir diegene wat die vroeë reën gekry het, so dit moet die belofte wees vir diegene wat die laat reën kry. Ek het nou net onlangs 'n reeks opgeneem, Konflik en Oorwinning, waar ek wys hoe al die waarhede wat deur die verskillende genootskappe oor die jare onder vervolging ontdek is, uiteindelik in een kerkgenootskap by mekaar kom. Die hele waarheid, elke brokkie waarheid in een finale boodskap by mekaar. Want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Die laaste boodskappers moet sê, mense, hier kom 'n ding. Kom ek vertel vir julle wat sê die woord van God. Daar kom swaar tye. Daar kom moeilike tye in hierdie wêreld.
Maar voordat alle dingen volbring is, gaan hulle my wet ongedaan maak. En dan gaan een valse Messias, een valse Christus, een verteenwoordige van die vijand, Satan homself, gaan hom voorgee as die engel van die lig. En alreeds praat die rabbies in Jerusalem van die Messias wat homself gaan openbaar. Ek sê nie, dit gaan gebeur nie, maar hulle sê so. Hulle sê, hierdie president wat nou daar regeer, Netanyahu, is die laaste een volgens al die dinge wat hulle glo. Hulle glo daar kom so een. Ons weet, hy het alreeds gekom. Hy sal my verheerlik, die ware gees. Nie een ander een wat gaan verskyn en nie op aarde rondloop nie. Die Bybel sê, moet nie gaan as jy hoor, hy is hier of hy is daar nie. Ons moet een boodskap verkondig, dat die een wat verheerlik moet word, gaan Jesus Christus wees en hy alleen. En die laaste boodskap moet die volle waarheid behels. Met ander woorde van Genesis tot Openbaring, elke woord. Vers 16 sê, een klein tykie, en julle sal my nie sien nie, en weer een klein tykie, en julle sal my sien, omdat ek na die Vader toe gaan. En hulle is verstom, hulle luister na hierdie woorde, hulle kan dit nie alles begryp nie. So voor die vroeë reem kom, moes daar eers een teleerstelling kom. Hulle moes eers leer, dat hulle selfvoldaanheid niks beteken nie. En derhalwe hierdie boodskap vir hulle. In die einde was daar ook een groot teleerstelling. En dan gaan daar die mense wat die boodskap verkondig, die volle waarheid verkondig. Vers 22 sê, julle het dan ook nou droefheid, maar ek sal julle weer sien en julle harte sal bly word en niemand neem julle blydskap van julle af weg nie. Dis een boodskap van hoop vir die laaste tye. Hy is die een wat die wêreld oorwin het. Hy is die een wat vrede gaan bring deur die boosheid te vernietig, nie om 'n vredesryk met sondas op te rig nie. Johannes hoofstuk 17 is die laaste een wat ons wil bespreek. En dit is sy priesterlike gebed. En dit is die gebed vir diegene wat hierdie boodskap moet uitdra. Hy sê in vers 1, die uur het gekom, verheerlik u die Seun. Sentrale boodskap. Vers 3, en dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, die enige waaragtige God en Jesus Christus wat u gestuur het. 'N Christo-sentriese boodskap. Hy sê in vers 6, ek het die naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Nou wat sny die mensdom uit die wêreld uit? Gehoorsaamheid. Die mes wat die mens, wat die God verteenwoordig uit die wêreld uit sny, is die gebooie van God. En daar is een gebod wat uitstaan, die Sabbat. Die gebod waar ek erken wie my skepper is, en waar ek erken wie my verlosser is. Meer as enige ander een, sny hy my uit die wêreld en bring my in harmonie met hom, wat die skepper en die verlosser is. Ek het die naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort en u het hulle aan my gegee en hulle het u woord bewaar. Nou weet hulle dat alles wat u vir my gegee het van u kom. Vers 12 sê, toe ek saam met hulle in die wêreld was, het ek hulle in u naam bewaar. Oor die wat u my gegee het, het ek gewaak. En nie een van hulle het verlore gegaan nie. Hier is weer die beginsel. Die 11, nie een van hulle sou verlore gaan nie. Behalwe die seun van verderf, sodat die skrif vervul kan word. En dan vers 17 sê, heilig hulle in u waarheid. U woord is die waarheid. As ons nie woordgebonde is nie, as ons nie mense van die boek is nie, dan is ons nie die eindtyd verteenwoordigers
van Jesus Christus nie. Vers 21 sê dat almal een mag wees, 'n eensgesindheid. Hoe kry jy mense eensgesindheid in 'n wêreld met soveel verwarring? As daar nie 'n direkte boodskap is soos wat die Here hier vir hierdie volkie gegee het nie. En dis waar die gees van profesie weer inkom. Vers 24 sê, Vader, ek wil dat waar ek is, hulle wat u my gegee het ook saam met my sal wees, sodat hulle my heerlikheid kan aanskou wat u my gegee het, omdat u my lief gehad het voor die grondlegging van die aarde. Die groot beginsel is Christus wil hê dat sy volk saam met hom sal wees tot in ewigheid, dat hulle sy heerlikheid kan aanskou. Hoekom wil ons hemel toe gaan? Vir die brood en die vis, vir die mooie omgewing, vir die lewe sonder stryd, sonder trane. Dis wonderlik om dit te hê. Maar eintlik het ons 'n verhouding nodig met die Skepper God. En dis wat God vir ons wil leer. As ons hierdie dinge doen, as ons hierdie waarheid verkondig, soos wat die woord sê en soos wat hy vir sy disippels gesê het, as ons ware protestante wil wees, wat sê sola scriptura, sola gratia, sola fide, die geloof en geloof alleen, sola Christus, die Christus en Christus alleen. As ons ware protestante wil wees in die tyd waarin ons leef, dan moet ons ook 'n ware verhouding hê. En dan sal ons wil wees daar waar hy is. En dan sal ons wil verkeer met daardie God wat vir ons gesterf het. Mag die Here vir ons krag gee om te onderskei wie in die laaste dae die verteenwoordigers van Christus is op hierdie aarde en wie net voorgee dat hulle verteenwoordig is. Mag die Here vir ons wysheid gee om in sy woord te onderskei tussen die leuen en die waarheid. Kom ons bid. Hemelse Vader, U het dit goed geag om vir U disippels op daai laaste dag helfte van die evangelie te verkondig, om vir hulle voor te berei vir die vroeë reën. En U het dit goed geag om daai selfde boodskap vir diegene wat aan die einde van die tyd dit moet doen, weer eens te bevestig. En dan het U dit goed geag om hulle addisionele inligting te gee, wat reguit sonder gelykenisse praat, sodat hulle kan onderskei tussen die verwarrings wat daar buite in die wêreld is. Maar die verkondiging moet woordgebonde wees en moet Christus gesentreerd wees. Help ons om te kan onderskei wie van U is en wie nie van U is. Hier is hulle wat die gebooie van God bewaar en die geloof van Jesus Christus. Amen. Dankie dat julle gekyk het. Om in te skryf, klik op subscribe. As die klokkie verskyn, om kennisgewings te kry, klik op hom. Om die volgende video te kyk, klik hier. Dankie weer eens en sien julle volgende keer.